Goeiedag. Welkom by die Enies en Kort van 11 Januarie 2024. Voorspoed vir 2024 aan elkeen van julle. Mag God met ons wees en ons vul met liefde en vreugde. Mag vandag en die dag wat voorlê baie seëninge inhou. Die erediens Sondag 14 Januarie word gelei deur Dr. Piet Vermeulen. Daar is slegs een erediens om 8:30. Vanaf 21 Januarie is daar twee eredienste, om 8:30 in die kontemporêre styl en om 10:00 in die klassieke styl met die orgel as begeleiding. Wapatrandse jeug het 'n groot dag op 21 Januarie. Dan vind inskrywing of jeugregistrasie plaas. Huidige lidmate met kinders van graad 1 tot 12 hoef slegs inligting te kontroleer wat reeds per gesinshoof gedruk gaan wees, maar alle nuwe lidmate en voorskoolmaats moet asseblief 'n inskrywingsvorm voltooi. Ons benodig natuurlik ook nog hulp met aanbieders by die jeugkleingroepe. Indien jy bereid is om te help, kontak asseblief vir Errol by die jeugkantoor. In 2024 word kollektes verdeel 50-50 tussen barmhartigheid, sowel as verpligte kollektes wat aan die GKSA oorbetaal moet word. Sien asseblief die volledige artikel in hierdie e-nuus om te sien waarvoor die verpligte kollektes gaan. Hierdie Sondag 14 Januarie word die kollektes verdeel 50-50 tussen barmhartigheid en die dankbaarheidsfonds. Die kerkkantoor is steeds besig om lidmate se adresse of presiese ligging in 'n database te stoor. Stuur asseblief jou ligging via WhatsApp na die kerkkantoor. Baie dankie vir jou tyd. Tot volgende keer.